Goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana. Dit is vandag Vrydag, die 24ste Februarie 2023. Mag julle 'n besonderse dag en 'n heerlike naweek hê. Ons het hierdie week gesels oor kwaliteit tyd. Jesus spandeer tyd met verskillende mense en natuurlik ook met groepe mense. Vandag gesels ons 'n bietjie oor hoe hy met die skares maak. Een daarvan kom uit Matteus 14. Vanaf vers 13. Toe Jesus dit hoor, het hy met 'n skuit daarvandaan weggegaan na 'n stil plek om alleen te wees. Die mense het hiervan gehoor en hom op die dorp van die dorpe af te voet gevolg. Toe hy uit die skuit klim, het hy die groot menigte mense daar gesien. Hy het hulle innig jammer gekry en siekes onder hulle gesond gemaak. Toe dit al aand begin word, het sy disippels vir hom gesê, dis een afgeleë plek en dit het al laat geword. Stuur die mense terug, dat hulle vir hulle kan gaan kos koop in die dorpe. Maar Jesus sê vir hulle, hulle hoef nie weg te gaan nie. Gee julle vir hulle iets om te eet. Hulle sê toe vir hom, ons het hier net 5 brode en 2 visse. Bring dit vir my hier, sê hy. Hy het die menigte beveel om op die groen gras te gaan sit om te eet. Toe neem hy die 5 brode en die 2 visse, kyk op na die hemel en vra die seën, daarna het hy die brood gebreek en het aan sy disippels gegee, en hulle het dit aan die mense gegee. Al die mense het geëet en genoeg gekry, en hulle het nog 12 mandjies vol by mekaar gemaak van die stukke brood wat oorgebly het. Daar was omtrent 5000 mans wat geëet het, afgesien van die vrouens en die kinders. 'N Baie bekende gedeelte vir ons allemaal, sekerlik. Jesus wil eindelijk so'n bietjie alleen wees, hy onttrek hom, maar die oomblik toe hy dit doen, kom hy agter, maar hierdie mense is hier al agter hom aan, en hulle is daar. En die interessante ding is, dat Jesus sê, en staan hier, hy het hulle innig jammer gekry. Hy kyk met 'n ander oog na hierdie mense. Hy voed 5000 mans, dis sonder die kinders en die vrouens. In Markus 3, vers 7 tot 12, is daar ook 'n reuse groep mense wat om hom vergader, en hy het daar ook 'n klomp van hulle gesond gemaak. En hy het juist daar vir die bose geeste gesê om nie sy identiteit bekend te maak nie. In Lukas 6 vers 17 tot 19, Jesus het na 'n plek toe gegaan, en daar was hy weer eens deur 'n groot skare ingewag van oral oor. Hy het die siekes gesond gemaak, en die mense het om hom gedruk en aan hom geraak. Nee, is baie belangrik, aan hom ook geraak. Volgende week se klein groep bespreking. In Johannes 6 vers 1 tot 15 het 'n groot groep mense, 'n skare mense om gevolg na die ander kant van die see van Galilea. En weer eens gebeur dieselfde hier. Hy het weer 'n hart vir hulle en hy gee hulle kos om te eet. Hierdie gedeeltes oor die skares. Ons weet nie regtig hoe groot skares oral was nie, of hoeveel mense hom werklik gevolg het nie. Die getalle sou mens dalk 'n bietjie kon oorgesels. Maar wat belangrik is, is dat Jesus selfs hier bereid is om tyd met skares mense te spandeer. Ons weet nie hoe hard het hy gepraat, dat hulle almal kon hoor nie, of hulle net daar was om te kom beleef van die gesondmaak van mense nie, maak nie saak nie. Maar ons weet, hy het mense innig jammer gekry. Sy hart het uitgegaan na hierdie mense toe. En hy het hulle gesond gemaak. En hy het aan hulle behoeftes voldoen. En dit sê vir ons, dat hy die skares eindelijk gesien het, nie as net 'n groep mense nie, maar as individue. En hy was bereid om aan hulle tyd af te staan. Kwaliteit tyd. Hy moes kon luister. Hy moes aan hulle kon raak. Hy moes vir hulle omgegee het. Hy het geweet hulle het sy hulp nodig gehad en sy liefde, en hy was bereid om dit alles te gee om aan hulle behoeftes te voldoen, sodat hulle kon leer en hoor dat hy gekom het omdat hy vir hierdie wêreld lief gehad het. Kom ons bid saam. Here onse God, baie dankie dat u baie tyd vir ons het, van die begin af. Here Jesus,
dat hy selfs vir skares mense tyd gemaak het. Toe hy eintlik alleen wou wees, het hy steeds tyd gemaak vir mense, groepe mense. Mag ons iets beleef van hoe dat hy verby hy eie behoeftes gekyk het, om mense sin raak te sien, al was hulle baie. Hoe hy mense gevoed het, toe daar eindelijk so min was. En die wonder daarvan nog meer die liefde versterk het. Here, maak het ons, vooral na die week, meer tyd aan mekaar en aan u sal spandeer. Ons bid het in u naam, in naam van ons Here Jesus Christus. Amen.